Goeiemiddag Randfontein, dis Maritza van die Randfontein Herald. Vandag praat ons met Philip Opperman wat al 10 jaar in Randfontein bly. Philip, vertel my 'n bietjie meer oor jouself. Ja, my naam is Philip Opperman. Ek bly al 10 jaar in Randfontein. Gebore in die Noord-Transvaal. Ek is ook dan 'n Blou Bul. 'n Speler gewees in die 80's saam met Naas Botha en Raymond in die B-span. My Noord-Transvaal klere verwerf in rugby en ook in atletiek vroeër jare vir die Verre Noord in Ben Foster Hoërskool in Tzaneen. Ek het maar 'n bietjie rondgegaan van werk tot werk om myself te verbeter, opgeëindig in Randfontein. My vrou Judy ontmoet hierso. Sy het drie kinders, my tweede vrou, Judy Opperman, baie lief vir haar nog steeds, net soos die eerste dag. Ek werk tans by Caxton as die distribusiebestuurder. Geniet my werk baie, dit is baie uitdagend, dit is elke dag nie dieselfde nie. My takbestuurder is Jeanette Peach, baie aangename mens, ek werk lekker saam met al die staf. Randfontein Herald se staf ook, is baie goed en hulle ken hulle werk. Ons geniet mekaar se geselskap elke dag. Ons werk lekker saam as 'n span. Philip, en sê vir my, jy het dromme gespeel op 'n stadion? Ja, baie jare terug, daar net so in 1978, 79, het ek 'n geleentheid gekry om met die ou die PJ Powers, Penelope Jane Powers vandag, wat haar naam is, as hulle drummer op te tree, haar eerste drummer. Die band wat ons in gespeel het, sy naam was Jim Slip. En ek is toe opgeroep weermag toe in 1980, waar ek ook 'n 3 jaar weermagopleiding gehad het en ons ook Angola toe gegaan het met die voortydse regering en die oorlog wat daar was, waar ons almal veilig teruggekom het en ons het ons land gedien en ons het ons ereklere en erkenning daarvoor gekry. En Philip, sê vir my, as jy jouself 'n naam kan gee in Randfontein, wat sou dit wees? Go-getter Philip Opperman. Baie dankie, Philip, hoor. Baie dankie.